Goeiedag, ek is Lenet van Schalkwyk met jou midweek weervoorspelling. Na die naweek se swaar reën oor die oostelike helfte van die land, het die wind onophoudelik begin waai in die Kaap. Ons kyk net hierna wat die weer vir ons inhou tot en met die naweek. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Terwyl mooi weerstoestande voortduur in die weste, verwag ons bewolk tot gedeeltelik bewolkte weer oor die oostelike dele van Suid-Afrika, matige temperature op die Hoëveld en donderstorms beperk tot Mpumalanga en die binneland van KwaZulu-Natal, asook die Limpopo provinsie. Ons verwag oornag winderige toestande langs die Weskus en in Kaapstad, terwyl dit weer bewolk sal raak oor die oostelike dele van Suid-Afrika tot en met Gauteng en die Oos-Vrystaat op donderdagoggend. Daarna lê 'n warm dag voor vir 'n baie groot deel van die land. Donderstorms kan weer opsteek oor die noordoostelike gebiede. Dit sal die slag Noordwes en die Vrystaat insluit, terwyl ons steeds winderige toestande langs die Suidweskus verwag met mooi weer in die Oos-Kaap. Dit bly winderig langs die Suidweskus Vrydagoggend. Ons verwag 'n warm nag oor die westelike binneland met oggendtemperature bo 20 grade, terwyl dit gedeeltelik bewolk sal wees op die Hoëveld in die oggendure. Donderbuie kan weer opsteek oor die oostelike binneland, terwyl ons gedeeltelik bewolkte toestande in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal verwag. Sterk wind duur voort langs die Suidweskus en dit sal bloedig warm raak met sonnige toestande oor die westelike binneland. Daar gaan die oggendtemperature die volgende paar dae maar hoog bly. 17 grade in Springbok op Woensdagoggend, Woensdagmiddag met 'n temperatuur van 36 in Upington, nog 'n bietjie warmer is dit in Vioolsdrif. Kaapstad met 'n maksimum van 25 en 26 in Pretoria. Donderdagoggend voorspel ons hoë temperature in die Laagveld as ook die westelike binneland. Dit sal koud wees oor die binneland van die Oos-Kaap met enkelsyfer oggendtemperature. Baie warm toestande vir donderdagmiddag in die weste, 37 in Vredendal, 32 grade in Calvinia, 26 in Pretoria, matige toestande langs die Oos-Kaapse kus met 23 grade in Oos-London en 21 in Gqeberha. 'n Baie warm oggend vir die westelike binneland Vrydag met oggendtemperature van 22 in Upington en Vioolsdrif. Ons verwag in Kaapstad 'n minimum van 16 grade. Daarna maksimum temperature wat raak aan 40 grade oor die Noord-Kaapse binneland as ook die suidelike binneland van Namibië. Warm in Kaapstad met 27 grade en steeds matig tot warm toestande in Gauteng met 24 in Johannesburg. Woensdag bly die wind lig oor die binneland van Suid-Afrika en dit is slegs langs die Weskus en die aangrensende binneland wat ons 'n sterk suid tot suidooste wind verwag. 'n Taamlik sterk suidwestewind kan later waai tussen Gqeberha en Oos-London. Vir donderdag voorspel ons 'n matige noordoostewind in die omgewing van Richards Bay, lig tot matige wind oor sentraal Suid-Afrika, maar die sterk wind duur tot Vrydag voort langs die Weskus met 'n suidoostewind tot en met 40 km/h en taamlik sterk suidwestewind langs die Oos-Kaapse kus. Dis dan jou weervoorspelling vir Woensdag tot Vrydag en ons is Saterdag weer terug.